Goeiemôre, baie welkom Daksedeye. Dit is so lekker om saam met jou te kan kuier vanoggend. As jy dalk die heel eerste keer saam met ons kuier, dis regtig vir ons so groot voorreg om daar by jou te kan wees en ook 'n inspraak in jou lewe te kan maak. Nou as familie gebeur daar soveel goed en ek wil jou nooi, kyk saam met my na die familienuus. Hallo julle, as jy nuut is hier by ons en jy wil inskakel by hierdie Daksedeye familie, wil ek jou uitnooi na ons om die tafel geleentheid op 3 en 10 Maart. Dit gaan 'n lekker gesellige kuier wees waar ons jou meer gaan vertel oor verskillende bedieningsgeleenthede en ook net waar ons mekaar beter gaan leer ken. Alle enkellopendes bo die ouderdom van 35, ek wil jou uitnooi na ons Minute to Win It piknikgeleentheid hier in Connect Cafe. Al wat jy moet saambring is 'n piknikmandjie, R50 en ons gaan vir julle 'n lekker koffie en 'n soet ding voorsien. Sien julle daar? Al die manne, ons is so opgewonde vir ons eerste manne-aand van 2021 en ons het die voorreg om vir Retief Burger saam met ons te hê en hy gaan kom gesels rondom die tema van mannekrag. Ek wil jou uitdaag, nooi al die manne in jou gemeenskap en maak seker jy mis nie hierdie tyd saam met ons op 16 Maart nie. Ons gaan voor Connect Cafe wees en jy kan vir jou 'n lekker kampstoel saambring, maar as jy nie hier kan wees nie, verseker ons jou dat dit op YouTube ook sal beskikbaar wees. Ons het aan die einde gekom van ons Exhibit Hier's Lottie reeks en ons is so opgewonde om volgende week ons Weggesteek reeks af te skop. Maak seker jy download ons Church Suite app want al hierdie inligting sal daarop beskikbaar wees en gaan volg ons op Facebook en Instagram en hou ons webtuiste dop. Sien jou volgende week. Halleluja! Ja! Ons het ook nou geleentheid om saam die Here te kan aanbid. Kan ek jou nooi? Maak sommer die klank op jou stelsel harder en maak jou hart oop en kom ons aanbid die Here. Ons gaan sing Mountain Mover, want ons God is die een wat berge kan skuif. Aanbid saam met my. Between us, now I stand in you. I'm found in you. I'm awakened to the truth. From the start, you made me to be like you. To be like you. Now I stand in freedom. Blameless in the truth, yes, I behold Creator God, I'm swept into your never-ending love. You are the mountain moving Savior, alive in me.
faithfulness has walked beside me. The winter storms would wait for spring. In every season, from where I'm standing, I see the evidence of your goodness over my life, over my life. I see your promises in fulfillment all over my life, all over my life. Help me remember when I'm weak. Fear may come, but fear will leave. You lead my heart to victory. You are my strength, and you always will be. I see the evidence of your goodness all over my life, all over my life. I see your promises in fulfillment all over my life, all over my life. I see the cross, the empty grave, the evidence is endless. All my sin rolled away because of you, oh Jesus. I see the cross, the empty grave, the evidence is endless. All my sin rolled away because of you, oh Jesus. Oh, I see the evidence of your goodness all over my life, all over my life. I see your promises in fulfillment all over my life, all over my life. I see the evidence of your goodness all over my life, all over my life. I see your promises in fulfillment all over my life, all over my life. Why should I fear? The evidence is here. Why should I fear? Oh, the evidence is here. Here, dankie dat ons die bewys van u teenwoordigheid nie net in die skepping kan sien nie, maar ook in elkeen van ons lewens. Here, dis u teenwoordigheid wat maak dat ons elke dag kan ingaan met die wete dat u is met ons, u is by ons en u is aan ons kant. En ons gee aan u al die eer in Jesus se naam. Amen. Ons het hier die loop van die week 'n klomp gebedsversoeke gekry en ons harte gaan uit na die mense wat geliefdes aan die dood afgestaan het en ons is regtig daar vir jou ook en ek wil jou nooi, kom praat met ons as jy begeleiding nodig het en ons gaan ook nou tyd maak om saam te bid. En ons wil ook bid vir Hawie, hy het 'n gebedsversoek dat ons moet bid vir sy linker oog. En dan is daar soveel versoeke vir mense wat geleenthede soek om te kan uitleef dit wat die Here binne in hulle geplaas het, vir werk. En ek wil jou nooi, kom ons bid saam. Here, dankie dat ons na u toe kan kom. Here, want u is die bron van ons voorsiening. Here, ek wil bid vir elke persoon wat 'n geleentheid soek vir werk. Here, wat inkomste nodig het om te kan leef en te kan uitleef wat u hulle voorgeroep het. Here, sal u kom en deurbreek, sal u kom en daai voorsiening wees. Here, ons kom en spreek ook genesing oor Hawie se oog uit. Here, mag u vinnige herstel bring daar.
En Here, sal U ook ons kom vertroos. Elkeen wat 'n geliefde afgestaan het, Here, ons kan fees vier, want ons weet daar's 'n insluiting in U, 'n ewigheidsrealiteit. Maar Here, daar's ook 'n verlange en ek vra dat U elkeen van ons sal kom vertroos. En ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Nou ons het ook die geleentheid om te kan gee. Maar dit is so asof die Here die hele jaar net hierdie gedagte van geloof op my hart druk. Geloof en liefde is die twee konsepte wat die hele tyd ek raak lees as ek die Bybel lees, as ek woord luister, as ek met mense praat, dan kom die hele gedagte van geloof by my op. En wanneer ons gee, is dit ook eintlik uit geloof uit. Geloof is nie net om iets te doen sodat ek die Here kan vertrou vir iets nie. Geloof is wanneer ek reageer op wat hy sê en ek doen dan wat hy sê in gehoorsaamheid. So wanneer ons gee ons ook in gehoorsaamheid, maar ons doen dit van 'n oortuiging dat God ons bron is, dat hy ons voorsiening is. En ek wil net sê dankie vir elkeen wat bydra tot hierdie gemeente en so groot verskil kan maak. En laasweek het ons net kon vier 25 jaar van impak deur Dakse Dayou. En ons vertrou vir nog 'n groter impak, soos wat elkeen van ons bydra bring, finansiëel, maar ook in ons bediening, in ons harte en ons geloof. Mag ek jou vra om saam met my ook te bid, deurlopend, dat die Here regtig hierdie bediening sal gebruik, om sy heerlikheid in hierdie stad 'n werklikheid te maak. Goeiemôre van my kant af ook. Dit is so 'n voorreg om saam aanlyn te kan wees. Ons het weer begin met dienste in die auditorium en dit is so lekker om mense weer in persoon te sien. Maar wat 'n voorreg dat ons tegnologie kan hê en ook so tyd saam spandeer. Ons sluit vandag die reeks Exhibit His Glory af. Wat 'n fascinerende reeks wat my en jou kom bemagtig om werklik hierdie heerlikheid, God se heerlikheid, tentoon te kan stel. Ons het 'n paar interessante gesprekke gehad, gesprekke oor geloof, hoop en liefde. Ons het 'n gesprekke gehad oor die feit dat ek en jy in hom gesetel is. Ons is net so opgewonde oor volgende week se reeks wat afskop met die naam Weggesteek, moenie dit mis nie. Maar ons het ook verder gesprekke gehad oor die feit dat hy nuwe wyn in nuwe wynsakke wil kom sit. Ons het ook gekyk na die feit dat ons 'n metamorfose moet ondergaan. Wat 'n voorreg om gevorm te word soos hy van ons verlang, soos hy beplan het om ons te skep van die begin af. Maar ek weet wanneer ons hierdie titel hoor, Exhibit His Glory, kan dit amper wees asof ons dit moet forceer. Ons moet werk om sy heerlikheid tentoon te stel. Ons moet half skouer aan die wiel sit om seker te maak alles is in plek. Maar ek wil vir jou sê, dit is nie die waarheid nie. Heerlikheid is nie iets wat ons kognitief uitfigure en uitdink nie. Die heerlikheid van God is 'n geesopenbaring, 'n hartsverandering wat ons ondergaan sodat ons belyn word met sy uitspraak oor ons lewens. Wanneer ek en jy meer en meer van Christus ontdek ons en leef ons vanaf hierdie plek van geloof, hoop en liefde. Wat ek vir jou eintlik vandag wil probeer sê is, ek en jy moet toelaat dat hierdie heerlikheid in ons ontdek word, dat hierdie heerlikheid aan ons geopenbaar word, voordat ons dit kan uitleef. Soos wat ek voorberei het daar net iets in my gees kom lê en ek lees dit vir jou, sê, we need a personal revelation of His glory before it can become our story. Ons het hierdie persoonlike openbaring nodig van sy heerlikheid, voordat ons dit kan gaan uitleef en deel hê van ons storie. Kan ons vir 'n oomblik net dink oor of ek en jy werklik toelaat dat sy heerlikheid deel is van ons? Of ek en jy werklik oop is vir sy heerlikheid, vir 'n vars openbaring van sy heerlikheid? Laat jy dit werklik toe? Is jy werklik oop daarvoor? Hoor gou wat sê 2 Korintiërs 4 vers 6. Dit sê,
Want God wat gesê het, dat daar uit duisternis lig moet kom, lig moet skyn, dit is hy wat in ons harte geskyn het, om die verligting te bring van die kennis van die heerlikheid van God, in die aangesig van Jesus Christus. Hoe powerful is dit? Hy sê, hoorie, hierdie God wat hemel en aarde geskaap het, wat lig en duisternis geskaap het, hy kom en hy skyn 'n lig in ons harte, sodat daar verligting kan kom, sodat ons daai openbaringsoomblik kan hê van sy heerlikheid in waar? In die aangesig van Jesus Christus. Sy heerlikheid word geopenbaar in die aangesig van Jesus Christus. Nêrens anders nie. Hy kom en hy skyn hierdie lig. Hy skyn Christus en ons sien. Wil jy hom toelaat om hierdie lig in jou in te skyn, sodat jy kan sien, sodat jy kan beleef wat hierdie heerlikheid is? Hoe hierdie heerlikheid, hierdie openbaring van wie Christus is, ons lewens kom rig, ons lewens kom vul. As heerlikheid in die gesig van Christus geopenbaar word, wil ek vir jou sê, Jesus is die sleutel tot heerlikheid. Maar Jesus is ook die sleutel tot die mees intieme verhouding met die Vader. Ons kan nie anders as om in Jesus toegang, access te kry tot hierdie intimiteit met God die Vader nie. Hoor wat sê Johannes 14 vers 6. Hy sê, Jesus antwoord hom, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na my of na die Vader behalwe deur my nie. Niemand kom tot die Vader behalwe deur my nie. Jesus is die sleutel, sodat ek en jy gevul kan word met hierdie heerlikheid, maar hy is die sleutel tot die intimiteit met die Vader, die mees intieme plek waar ons in ons wandel met hom kan gaan, is saam met die Vader. Jesus is die sleutel. Dit is vir my so interessant as ons Hebreërs 10 vers 19 gaan lees, wat die volgende sê, hy sê, therefore brethren, having boldness to enter the holiest. Hy sê, ek en jy het hierdie verskrokkenheid, hierdie boldness om in die allerheiligste in te gaan. In die Ou Testament het die ark altyd die teenwoordigheid van God verteenwoordig, en dit was daar tussen die mense by die tempel. Niemand kon daarby inkom nie. Slegs die hoofpriester het een keer 'n jaar namens die volk 'n offer gebring, en dan het hy daarin gegaan. En hierdie hoofpriester, die ander priesters het klokkies aan sy rok vasgemaak en hy het sy take gaan verrig. Hy het namens die volk intimiteit in God se teenwoordigheid gehad. En hulle het klokkies aan sy rok vasgemaak, want baie keer kon hulle nie die heerlikheid, die teenwoordigheid van God hanteer nie. En as hulle nie meer die klokkies hoorlei het nie, dan hulle die persoon ook aan die tou wat om sy voet was, uitgesleep, hierdie hoofpriester. En dit is vir my so interessant. Die skrywer van Hebreërs kom en hy sê die volgende, hy sê, therefore brethren, having boldness to enter the holiest. In ons konteks wil ek vir jou sê, Jesus is my en jou hoofpriester. Jesus sê, niemand kan tot die Vader kom, behalwe deur hom nie. Maar Jesus is ons hoofpriester. Hy het die volle prys betaal, sodat ons intiem met die Vader kan wees. Hy het die volle prys betaal, sodat ons in verhouding met hom kan staan. Hy het afstand kom kanselleer. Die voorhangsel wat afstand tussen my en God, hierdie allerheiligste, hierdie teenwoordigheid gebring het, daai voorhangsel het geskeur. Besef ons werklik dat ons nie meer in en uit sy teenwoordigheid beweeg nie. Ons beweeg nie meer in die tempel en uit die tempel uit. Ons beweeg vanuit sy teenwoordigheid. We start at finish. Hy het afstand gekanselleer. Ons leef in die volheid van sy teenwoordigheid as gevolg van wat Jesus gedoen het. Hy was ons hoofpriester. Hy het namens ons hierdie prys betaal.
Ons is van oortuiging dat daar 'n geestoestand gebeur met elkeen van ons, 'n paar aspekte wat ons lewens kom deurweek wanneer ons in hierdie intimiteit met die Vader is. Intimiteit praat van die feit dat twee wesens gevleg word, twee word verweef met mekaar. Dit is intimiteit. Ons en God die Vader, ons in verhouding met die drie enig word vervleg en verweef met wie hy is. En wanneer ons so in intimiteit saam met hom leef, is daar drie goed wat gebeur en wat ons van oortuig is. En dit is, ons ontdek genade, ons ontdek dankbaarheid en ons ontdek vrygewigheid. So as ons gaan stil staan by genade, dan pas hy in by geloof in hierdie konsep van geloof, hoop en liefde. En ek wil vir jou sê, genade, ons het nodig om te besef dat genade ten volle geopenbaar moet word in ons. Dis as gevolg van genade wat ons in geloof en deur geloof kan leef. Wat ons in verhouding kan staan met hom. Ons het dit nie verdien nie. Maar steeds het hy sy alles gegee vir ons. Ons leef onder genade, maar deur geloof. Ons leef in geloof saam met hom. Hoor gou wat sê Hebreërs 10 vers 22. Let us draw near with a true heart in full assurance of faith. A full heart with full assurance of faith. A true heart. My vraag is, het jy daai vrymoedigheid om saam met hom in hom te beweeg? Ek wil hierdie stuk oor genade afsluit deur te sê, die geloof waarin ons leef, is die vrug van ons openbaring van genade. Ek herhaal dit. Die geloof waarin ons leef, is die vrug van ons openbaring van genade. Mag hy meer en meer hierdie genade aan my en jou kom openbaar. Die tweede aspek wat ons beleef wanneer ons werklik intiem is, een is, verweef is met hom, is dankbaarheid. En as deel van geloof, hoop en liefde is dit hoop. Nou ek wil vir jou sê, dankbaarheid is 'n kondisie wat ooglopend is. Dankbaarheid is 'n kondisie waaraan jy lê, wat almal kan sien. Jy kan nie dankbaarheid wegsteek nie. Jy identifiseer dankbaarheid 'n myl ver. Of jy nou om 'n braaivleisvuur sit, 'n kampvuur, 'n kinderpartytjie, of jy by een of ander tea party is, maak nie saak waar jy beweeg nie, by die werk in jou gesin, die kondisie van dankbaarheid is vir almal te sien. Want weet jy wat? Dit bring hoop. Dankbaarheid bring hoop. Mense praat anders, hulle redeneer anders, hulle dink anders. Word jy gekenmerk as 'n persoon wat deurweek is met dankbaarheid, wat deurweek is met hierdie hoop wat gesetel is in Christus, in intimiteit met die Vader. Ons leef as dankbare wesens. Hoor wat sê 1 Tessalonisense 5 vers 18. Wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Wees in alles dankbaar. Die Engelse vertaling sê, in all circumstances. So jy sal in alle omstandighede hoop kan identifiseer. Jy sal in alle omstandighede dankbaarheid kan identifiseer. Want dit maak nie saak waardeur jy gaan nie, jy leef met hoop, want jy leef vanaf hierdie intieme plek met die Vader. Mag dankbaarheid deur ons lewens in die samelewing inspoel. Mag Doxa Deo Ferry Glen bekend staan as 'n plek van dankbaarheid wat hoop in ons wêreld indra. Julle almal weet die skrif waar hy Doxa Deo gebore is, wat so deel is van ons, is Habakuk 2 vers 14 wat sê, for the earth shall be filled with the knowledge of the glory of the Lord as the waters cover the sea. Mag ons gekenmerk wees deur hierdie
hoop wat uitgedra word, hierdie heerlikheid wat tentoongestel word deur ons lewens. Ek wil sê ons hoop waarin ons leef is die openbaring van ons dankbare harte. Hoe lyk jou hart? Is jy werklik dankbaar? Die derde aspek wat ons ontdek in hierdie intimiteit met die Vader is die volgende, dis vrygewigheid of liefde. As daar 'n baken was van vrygewigheid, as daar half amper 'n toonbeeld van vrygewigheid was, is dit God self. Ek is pa, 'n trotse pa van 'n seun. Maar wat is die kans dat ek hom sal opoffer? Wat is die kans? Hy het gekom en hy het sy seun gegee volgens Johannes 3 vers 16, sodat ons kan lewe hê. So hy kom en hy's vrygewig, nie net met sy seun nie, maar met lewe wat ons ontdek in hom. Hy is die toonbeeld van vrygewigheid. So wanneer ek en jy hierdie lewe van vrygewigheid najag in intimiteit met hom, kies ons om ons lewens te bou op 'n rolmodel wat Jesus Christus is. Ons gaan kyk deur die evangelies, sien hoe hy geleef het en kies om in hierdie vrygewigheid, in hierdie liefde van God te leef. Hy kom in die stad en dit sê, and he had compassion on the people. Hoe lyk jou liefde? Nie net vir hom nie, maar vir mense, vir jouself. Wat is dit wat jou beweeg? Ons kies om ons te beklee met wie Jesus is. Hy wil vir jou sê, die liefde wat ek en jy uitleef, is die vrug van die openbaring van vrygewigheid. Hoe lyk jou openbaring werklik van vrygewigheid? Want dit sal beteken dat ons hande oop is in liefde. Ek wil hierdie reeks kom afsluit waar ons gepraat het oor Exhibit His Glory met 'n skrifgedeelte en ek vertrou die Here dat hierdie net in jou hart sal kom lê, dat jy hierdie week daardeur sal gaan stoei en sal toelaat dat hy met jou praat en jou kom bemagtig om waarlik met geloof, hoop en liefde te leef. Hoor dit, ons lees in Efesiërs 1 vers 17 tot 21. That Christ may dwell in your hearts through faith, that you, being rooted and grounded in love, may be able to comprehend with all the saints what is the width, the length, and depth, and height of what? To know the love of Christ, which passes all knowledge, that you may be filled with all the fullness of God. Now to him who is able to do exceedingly abundantly above all we can ask or think, according to the power that works in us. To him be the glory in the church by Christ Jesus to all generations, forever and ever. Amen. Dis sy krag wat in ons werk. En mag ons toelaat dat dit gebeur in hierdie intieme verhouding met hom, dat sy krag in ons werk, dat ons die uitstallers van sy heerlikheid wil wees en kan wees. Kom ons bid saam. Vader, soos wat ons hierdie reeks afsluit, wil ons vir u dankie sê, Here, dat u die volle prys betaal het, Vader, sodat ons draers van u heerlikheid, van u goedheid, van u guns, van u genade kan wees, Here. Dankie vir u seun wat die prys betaal het, maar dankie dat ons vandag in intimiteit met u kan staan en kan leef, Here. En ek bid dat soveel keer wat mense en ons, Here, onsself of amper ondergeskik, Here, bid ek, Vader, dat ons met hierdie boldness in verhouding met u sal staan. Here, ek bid dat geen skaamte of pyn of seer ons sal verhoed, Vader, om in die volheid in verhouding met u te staan nie. Ons eer u, Vader, as die bron van lewe, die rigtinggewende een in ons lewe, en ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Amen.
me vision to see things like you do. God, I look to you. You're where my help comes from. Give me wisdom to know just what to do. God, I look to you. I won't be overwhelmed. Give me vision to see things like you do. God, I look to you. You're where my help comes from. Give me wisdom to know just what to do. And I will love you, Lord, my strength. I will love you, Lord, my shield. I will love you, Lord, my rock. Forever all my days, I will love you, God. I will love you, Lord, my strength. I will love you, Lord, my shield. I will love you, Lord, my rock. Forever all my days, I will love you, God. Hallelujah, our God reigns. Hallelujah, our God reigns. Hallelujah, our God reigns. Forever all my days. Hallelujah. Hallelujah, our God reigns. Hallelujah, our God reigns. Forever all my days. Hallelujah. I will love you, Lord, my strength. I will love you, Lord, my shield. I will love you, Lord, my rock. Forever all my days, I will love you, God, when I look to you, I can find all the answers in you. Here, dankie vir die getrouheid in ons lewens. Here, dankie vir die woord wat ons kom stig het vandag en ons eer U net vir U woord wat kom lewe bring. En ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Nou ek wil jou nooi na vanaand toe. Vanaand sluit ons die reeks af, Exhibit His Glory, met 'n paneelbespreking. Sluit by ons aanlyn of in persoon. En dan volgende week skop ons 'n hele nuwe reeks af. Soos jy reeds gehoor het, gaan hierdie 'n interessante reeks wees. Weggesteek. Kom ontdek saam met ons in Kolossense wat dit beteken om weggesteek te wees in Christus. Nou as jy 'n nuwe besoeker is by ons en jy wil deel wees van hierdie gemeente, moenie om die tafel geleentheid misloop nie. Al die inligting sal op die skerm wees nou. Sien jou vanaand of sien jou volgende week.